maar ek sou kort gedagte met u deel in die woord van die Here wat die Here op my hart gelê het en geliewe luisteraar, liewe kykers vanmiddag, dat wil ek, dit is die realiteit in hierdie uur wat ons lewe, dat ons almal sit met omstandighede. Ons almal sit met een of ander situasie. Waar jy vanmiddag ook al by jou huis is, of jy verbyloop, of jy hier is, dit maak nie saak nie. Almal het omstandighede. Mense dink altyd, as ek net 'n miljoen rand kry, dan is my probleme opgelos. Dis alleen, want jy sien, geld los nie jou probleme op nie. Geld gee vir jou probleme, maar dis die Here, die God, die se seun, Jesus Christus, uit die dood uit opgestaan het, dis hy wat jou omstandighede en jou probleme vir jou kan oplos. Halleluja, loof die naam van die Here. Ek wil heel die gedeelte vir u lees vanmiddag in die woord van die Here. Halleluja, Matteus 11, en ek is vanmiddag hier om vir u hoop te gee, maar die vraag is vanmiddag, geliefde luisteraar, geliefde kyker, wil ons werklik daardie hoop hê? Wil ons werklik daardie hoop in ons lewe toepas? Want u sien, ons raak gewoon aan die type lewe wat ons leef. Ons raak daarin gewoon en ons raak tevrede daarmee. En ons lewe is eintlik op pad nêrens heen nie, want ons lewe my elke dag net vir die dag van môre. Dis waar, God sorg vir die mossie, maar die mossie klim in die nes uit en hy gaan soek die kos totdat hy dit kry. En net jy wil die Here hê dat u en ek nou hom sal soek totdat ons hom kry, want jy sien, hy is en hy bly die antwoord. Hy is gister en vandag tot in alle ewigheid is hy dieselfde Here. Hy het nog nooit verander nie. Hy verander mense. Hy verander nooit. Halleluja, daarom dat jy en ek vanmiddag kan hoop skep binne in dit. Heer, gee ek hierdie gedeelte wat hy op die hart lê, dat wil vir lees in Matteus. Matteus die 11de hoofstuk. En hy sê daar in vers 27, hy sê, alles is aan my oorgegee deur my Vader, en niemand ken die Seun nie behalwe die Vader. Ook ken niemand die Vader nie behalwe die Seun, en elkeen aan wie die Seun dit wil openbaar. Die Here kom en hy maak 'n verklaring, 'n proklamasie, en dan sê hy dat alles, dit beteken alles is aan hom oorgegee. Met alle woorde wat hy daar sê is, hy sê sy Vader het niks teruggehou nie, hy het alles aan hom toevertrou, alles vir hom gegee met 'n rede. Geliefde luisteraar, geliefde kyker, daar is 'n rede waarom hy alles aan sy Seun oorgegee het. En dis nooit om dit vir homself te hou nie. Maar hy sien dis omdat ons dit nie glo nie. Daarom dat ons omstandighede nooit wil verander nie. Want ons glo nie dat God dit waaragtig kan doen nie. Maar dan kom die Here Jesus, nadat hy hierdie ding gesê het, dan sê hy die volgende, hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Jy sê, geliefde luisteraar, geliefde kyker vanmiddag, hoor daar die woord, hy sê nie kom na mens toe nie, hy sê nie kom en gaan na die bank toe nie, hy sê nie kom en gaan na die regering toe nie, hy sê nie kom en gaan klop aan die hoop vir bure nie, hy sê kom na my toe. Met alle woorde waaroor het gaan vanmiddag, geliefde, dit gaan oor die Here wat jou uitnodiging gee.
meer wat sê jy kan nie meer nie. Jy weet nie hoe meer hoe om hierdie ding te hanteer nie. Jy weet nie hoe om hierdie omstandighede op te los nie. Maar dan kom hy en hy is ernstig wanneer hy dit sê. Dan sê hy kom na my toe. Kom na Jesus toe. Jy sê die geliefde, waarna toe hardloop ons, wanneer ons probleme het? Waarna toe hardloop ons, wanneer ons omstandighede het? Waarna toe hardloop ons, wanneer dinge nie wil uitwerk, soos wat dit uitwerk nie? Waarna toe hardloop ons, wanneer ons sien ons kan nie meer nie? Ons hardloop na mense toe. Wat ons denk, mense is die antwoord. Maar Jesus kom self. En hy sê, stop! Stop! Hoop! Om jou hulp by verkeerde plek te gaan soek. Jou hulp gaan nie van daar afkom nie. Maar jou hulp is van die Heere jou God. Wat hemel en aarde gemaak het. Koning David sê dit. Hy roep uit. Nadat al sy raadsmanne geraadpleeg het. En met hulle gepraat het. Staan op. En dan besef hy. Hulle het nie antwoord nie. En dan kom daar en dan sê David. Waar? Sal my hulp vandaan kom. Jou hulp lê nie vanmiddag in jou omstandighede nie, geliefde. Jou hulp lê nie vanmiddag dalk in die drankborrel nie. Jou hulp lê nie vanmiddag in dit wat jy gebruik om dit te escape nie. Jou hulp lê nie vanmiddag by een mens nie, maar jou hulp is vanmiddag by die Here. Daarom dat koning David sê, my hulp is van die Here. Want jy sien, mense faal jou, mense gee vir jou verkeerde raad, mense draai hulle rug op jou, mense beplan jou ondergang. Terwyl God sê, ek wil nie, jy moet ondergaan nie, my kind, my dochter, ek wil nie, jy moet ondergaan nie, maar in teendeel, ek wil nie, jy moet by my uitkom. Daarom dat hy uit word gegee, en hy sê, Abel, Abel, en weet jy wat is die wonderlike deel daarvan, hy vra nie wat die kerk is jy nie, hy vra nie wat is jou geloof nie. Hy vra nie in wie glo jy nie. Maar jy sien mense, sy levens, bly dieselfde. Omrede as ons hoop gaan soek, in die verlore gaande wêreld. Een wêreld, wat geen antwoord het. Een wêreld wat besig is om stadig maar seker tot nood te gaan. Het jy geweet, geliefde, jy is nie bestem om altyd op die aarde te wees nie. Ek begrawe hulle, babas, jong mense, 15 jaar oud, 20 jaar oud, 25, 30, 40 jaar oud, begrawe ek, want weet waarom? Omdat hulle sê, nee pastoor, ek sal morgen met die Here wegmaak, morgen breek dit nooit vir jou aan nie. Daarom dat die Here sê, vandag, as jy die woord van die Here hoor, verhard nie jou hart nie, want jy weet nie, gaan jy morgen weer die kans kry nie. As jy kom, kom na Jesus toe. Kom na my toe. Jesus. Anna.
Paulo. Met ander woorde, hy sonder geen mens uit nie. Dis die wonder van die evangelie. Geliefde luisteraar, geliefde kijker, dis die wonder van die evangelie. Dit is wat die evangelie anders maak as enige ander evangelie in die wereld en met die feit dat die Heere niemand uitsonder nie. Maar ek teem jou dat hy sê, Abel, dit beteken, dit maak die saak wat die geloof is nie. Dit maak die saak wat die kerk is nie. Dit maak die saak of hy gereed is of nie gereed is nie. Hy gee jou een kans in die geleentheid wat hy sê, Abel, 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 wat vermoeid en belas is. Abel, wat omstandighede het. Abel, wat situasies het. Abel, wat probleme het. Abel, wat tekort skiet. Abel, wat uitdagings het. Hy sê, Abel, maak die saak wie jy is nie. Hy sê, Abel, Abel vir julle. Kom na my toe. Waarom geliefde luisteraar, geliefde kijker, waarom sê, Amal, waarom het hy nie net gesê, die christene nie? Waarom het hy gesê, net die christene moet na my toe kom? Waarom het hy gesê, Amal, wat hy sê, Jesus het vir Amal aan die kruis van Golgotha gesterwe. Dank het jou nog jy hand geneem as jou saligmaker en verlosser nie. Dank het jy nog jy daar oorgave gemaakt nie. Maar die vanmiddag is het die kans en die geleentheid. En weet jy waarom? En die Heere klop vanmiddag aan jou hartse deur. Hy klop vanmiddag omdat hy vir jou omgee. Hy klop vanmiddag omdat hy jou lief het. Hy klop vanmiddag omdat hy nie tou opgee nie. Hy sê vanmiddag, kom! Hy sê nie gaan nie. Hy sê kom, want jy weet jy kan nie meer nie. Hy sê kom, ek wil jou help. Ek wil hee, jylle moet het, ons moet het uitsorteer. God wil vanmiddag, hy wil vanmiddag besigheid met die meen. Hy wil nie vanmiddag help, maar geliefde luisteraar, geliefde kijker, kyk net om jou. Kyk net om jou. Dan vraag jy jouself, wat is die rede dat het gaan soos wat het gaan? Wat is die rede dat niks dan verander nie? Wat is die rede? Jy is so moeg, moeg gesikkel, jy is uitgepakt, maar jy karring maar aan, jou lewe nie, jy bestaan net elke dag, jy lewe nie, jy dink dis lewe, om deel te wees van die klap, jy dink dit is lewe, om deel te wees van die kliek, jy dink dit is lewe, om jou sorge te gaan verdrink. Jy dink dit is lewe, om daar die dag te rook. Jy dink dit is lewe, om daar dwelingsmaak te gebruik, terwyl God vanmiddag vir jou kans en die geleentheid gee, om vir jou te sê, dit is die lewe nie, maar jy is eindelijk besig, om jou selfstarig maar seker te vernietig, om jou selfstarig maar seker dood te maak, maar Jesus maak die mense dood nie, en teendeel, hy gee lewe, want hy is die lewe, halleluja, prijs die naam vir die Heere. Kom vanmiddag, dis die stem van God, wat roep, jy gaan dat morgen, nie die stem wil hoor nie, maar Godse stem hou aan met roep, sy stem word nooit moeg nie, sy stem roep jou vanmiddag, waar jou ook al is, roep sy stem vanmiddag, om te sê kom, moet nie langer wacht nie, moet nie langer uitstel nie, moet nie langer jou eie planne beraam nie,
sê vanmiddag kom. Kom, dis God se stem vanmiddag wat jou roep, Jesus Christus, jou saligmaker, die verlosser, hy wat gesterf het, wat het sy lewe betaal het, aan die kruis het van Golgotha, wie sy bloed gevloei het, wie gesê het, hy wil sy allerbeste vir jou en vir my gee, nie tere beste nie, sy jou beste, God, het sy jou beste vir jou my gegee, sy sien Jesus. Wat doen ons? Wat doen ons vanmiddag met die Jesus, wat hy vir ons gee? Waar staan jy vanmiddag, geliefde kyker, geliefde luisteraar, waar staan jy vanmiddag werkelijk? Jy sien die feit, dat jy al gesondig kerk toe gaan, sien jy gaan hemel toe nie. Sien jy gaan geen kerk, kan jou nie hemel kry nie. Wat is jou verhouding met die Here? Ja, jy moet na kerk toe gaan. Jy moet by die kerk inskakel. Weet jy waarom? So dat jy toegerus kan word in die woord van die Here. So dat God jou kan help. So dat jou omstandighede beter kan word. Waarom? Waarom? Geliefde, ek vraag vanmiddag, daar sit soveel mense met probleme by die werk, soveel probleme, daar is soveel mense wat staat maak, hoor vanmiddag, hulle maak maar staat, net op die pensioenkie wat hy kry, vir die staat af, ek wil vir jy sê, morgen oor morgen, as hy weggevat word, na wie toe gaan jy dan gaan? Want jy sien, niks hou vir altyd nie, maar iemand wat vir altyd hou, daar is net een, sy naam is Jesus Christus, ons saligmaker en verlosser, die een wat gesterf het, wat ons sy lewe betaal het, die duurste prys ooit, met sy bloed wat gevloei het. Waar staan ons vanmiddag? En geer die uitnodiging. Het jy waarom? Het jy waarom sê hy? Amal wat vermoeid en belas is, amal. Het jy waarom? Omdat hy elkeen op die aarde lief het. Hy het jou vanmiddag lief met een onvoorwaardelike liefde. Die enigste voorwaarde is vanmiddag is wat hy sê is dat jy gered kan word. Dat jy gered kan word. Ek sit hier vanmiddag en sê vir my prediker, ek sit so diep in my omstandighede, my situasie is so groot, niemand kan my help daarmee nie, ek wil jou vanmiddag garantie, wanneer jy met een ware hart uitreik na God toe in die middag hier, wanneer jy werkelijk waar, die Here aanroep, waar jy ook al sit vanmiddag, en die woord van God hoor, wil ek vir jou sê, God sal antwoord op jou roep, op jou stem, op jou roepstem, as jy nie vanmiddag weer op die plek in jou leven kan kom, waar jy roep na die Here. Sien, ons roep na alles. Ons roep na alles. Maar Jesus sê, hy veroordeel niemand nie. Hy veroordeel niemand nie. Het is waarom? Toe hy sê, kom, kom na my toe. Ek is die antwoord op jou probleme. Kom na my toe, amal, amal, wat vermoeid en belas is, het hy dit gesê, omdat hy omgee vir my en vir jou. En ek wil vanmiddag hê, ek gee nie wat jou ma gesê het nie, ek gee nie wat jou pa gesê het nie, ek gee nie wat jou familie gesê het nie, ek wil hê, jy moet vanmiddag weet, jy is belangrik vir die Here. Hy is die een wat volwaardelik omgee. Sy liefde vanmiddag ken geen einde nie. Sy liefde sal jou aanhou soek, omdat hy jou lief het met een onuitsprokelike liefde, een liefde wat nie gekoop kan word dier goud en silwer nie, maar een liefde wat gekoop is, duur gekoop is met bloed aan die kruishand van Golgotha. Sy bloed wat gevloei het, sy bloed wat heilige bloed was, sy bloed wat een skoon was, sy bloed
Wat ons vergewe van sonde. Sy bloed. Wat ons heilig. Sy bloed. Sy bloed. Wat vanmiddag vir my en vir jou hoop gee. U denk het hoop. U het die hoop nie. U sit vanmiddag. U weet nie of u morgen werk gaan heen nie. U weet nie of u morgen gaan kos heen nie. Maar ek kan jou vanmiddag garantie. En wanneer jy by Jesus Christus is, dan is alles gegarantie. Want hy sit sy siel daarop. Sy stempel daarop. Weet jy wat is sy stempel? Dit is sy bloed. Wat hy daarop sit om te sê, ek sluit een verbond en ek verseel het en niemand sal het wegvat van jou af nie. Halleluja. Loof die naam van die Here. Prijs God. Kom vanmiddag waar u ook al is, waar u stap, waar jy in die huis sit, waar jy die woord vanmiddag hoor, telk is het vanmiddag, waar jy sit in die huis, telk is het vanmiddag, waar jy sit vanmiddag, en jy sê, Jere, ek jy het verloor, en wil ek vanmiddag vir jou sê, hy is daar vir jou, hy wil jou kom haal, hy wil jou kom hoop gee, hy wil jou kans kom gee, hy wil jy moet moed opgee nie in teendeel, hy wil hee, jy moet in oorwinning lewe. Hy wil hee, jy moet hom net aanneem, as sy saligmaker, as jou saligmaker en verlosser. Kom vanmiddag, dis die roepstem van die Heer wat roep. Dis in my stem, die geliefde. Maar is die stem van die lewende en waarachtige God. Jesus Christus, sy Seun, wat jou vanmiddag roep, wat jou uitdaag, wat jou vanmiddag sê, gee my een kans in jou leven, en kyk, wat doen ek vir jou. Want het jou lief, is die stem al aan met roep, raak jy moeg nie, al gee jy tou op, hy gee nie tou op nie, al sê jy, ek sien nie meer kans nie, dan sê hy, ek sien kans, al sê jy, ek weet nie meer nie, dan sê hy, ek weet, wat ek is die antwoord, al sê jy vanmiddag, ek is vastgevang, dan sê hy, ek is die een wat jou losmaak, ek is die een wat jou vrymaak, ek is die een wat jou antwoord is, ek is die een wat jou hoop gee, ek is die een wat jou nie veroordeel nie, ek is die een wat jou vinger na jou toewys nie, daar is hoop vanmiddag, geliefde, daar is hoop vanmiddag, die hoop vanmiddag, leen die Heere wat jou uitnodiging gee, wat sê kom, hy sê kom, kom net soos wat jy is. Want jy sê my geliefde broer, hy wys jy vanmiddag een vinger nie. Hy oordeel nie vanmiddag nie. Maar is vanmiddag sy stem wat roep. Sy stem vanmiddag wat roep, wat sê, hy gee om. Dit is waarom hy vanmiddag die uitdoor gegee, geliefde. Hy gee dit vanmiddag, omdat hy belangstel in my en my lewe. Hy sê belang in ons doel late. Hy sê belang in ons levens. En hy wil vanmiddag vir my en vir jou die lewe gee. Die hoop gee. Daar is een gezegde wat hulle sê, vanuitstel, kom afstel. En is vanmiddag jou kans. Is vanmiddag jou uur. En daar is een stem vanmiddag. Door alle stemme,
wat dit anders klink, 'n stem wat vanmiddag gelaai is met liefde. 'N stem vanmiddag wat jy duidelik kan onderskei van enige ander stem. 'N stem vanmiddag wat sê kom. Kom. Maak nie saak wie jy is nie. Kom vanmiddag. Kom net daar waar jy sit. Maak nie saak waar jy is nie. Daar waar jy sit in die huis. Jy wat vanmiddag inskakel. Jy is deel van die uitsending. Ek wil vir jy sê vanmiddag. Is tyd. It's time. It's time. It's time. It's time. Ons kan jy nou in huis stil en stil bly nie. Is tyd. Is tyd. Is tyd. Vanmiddag te weet, roep jou, roep jou vanmiddag uit jou omstandighede uit, roep jou vanmiddag en sê word deel van my lewe, roep jou vanmiddag en sê ek veroordeel nie, dat sit jy vanmiddag daar geliefde en kijker en jy sê ek het soveel dinge verkeerd gedoen. Ek het soveel dinge verkeerd gedoen, God sê vanmiddag vergewe, kom net soos wat jy is, want hy wil die omstandighede verander. Ons gaan nie vanaf van die lig af, terwyl ons hier aangaan, die Here seën nie, gaan hy vrede van die Here.